Vandag leer ons by Jesus hoe om te gee. Lees saam met my Matteus 6 vers 3 tot 4. Maar wanneer jy liefdadigheid beoefen, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou liefdadigheid verborge kan bly en jou Vader wat sien wat verborge is, jou sal beloon. In hierdie deel van Jesus se bergprediking leer Jesus ons nie net om te gee nie, maar om dit op 'n manier te doen wat vry is van selfverheerliking en erkenning. Wanneer ons in die geheim gee, maak dit dit makliker dat daar nie bybedoelings inglip in die rede waarom ons gee nie. Die meeste van die temas van Jesus in sy bergprediking gaan oor nie wat ons doen nie, maar oor die toestand van ons hart wanneer ons doen wat ons doen. So wanneer Jesus praat oor gee, praat hy oor meer as hoe ons betrokke moet raak by liefdadigheidswerk. Jesus daag ons dieper uit as om net goeie dade te doen. Jesus se uitdaging vra ons om ons harte na te gaan en ons bedoelings te ondersoek. Gee ons omdat ons iets terugverwag of gee ons omdat ons die liefde en die genade van God wil weerspieël? Jesus moedig sy volgelinge aan om opreg en sonder agendas te gee, om werklik vanuit 'n plek van liefde en diensbaarheid te gee. Hierdie benadering tot gee vra dat ons bereid moet wees om onsself te gee, sonder dat ons eie ego daardeur gestreel sal word. Dis nogal 'n uitdaging vir ons wat binne die digitale era gedryf word om likes en shares en kliks en followers en tags en mentions na te jaag. Om te hoor, ons moenie ons goeie werk met die hele wêreld deel nie. Moet dit nie doen om jou beeld op te bou nie. Wanneer ons kies om vrygewig te wees en nie voortdurend op onsself gefokus te wees nie, begin ons die wêreld deur God se oë sien. Ons raak sensitief vir die behoeftes van ander en besef dat elke geleentheid om te gee 'n kans is om God se liefde uit te leef. Hierdie is een van Jesus se preke waar ons die krag van die preek eers regtig snap as ons dit begin doen waaroor hy hier preek. Verbeel jou hoe jou dag vandag anders sal lyk as jy vir die geleenthede kyk om in die geheim van jou tyd vir iemand te gee. Wat as jy moeite insit om iemand in jou buurt of 'n vreemdeling in die winkel te seën in die geheim? Wat as ons vandag 'n familielid verras met 'n betekenisvolle geskenk in die geheim? Wat as ons in die geheim 'n geskenk gee aan 'n mens wat dalk minder sigbaar en minder waardig in die oë van die wêreld lyk? Daar kan ons begin deur nuuskierig te raak oor hoe God ons uit ons gemaksones en swere van gerief uitdaag om hierdie gee geleenthede te kan identifiseer. Die waarheid is dat wanneer ons werklik anoniem optree as agente van seën, versterk dit ook ons geloof. Elke keer as ons so gee dat net ons en God daarvan weet, sonder dat ons iets terugverwag, versterk dit ons geloof en vertroue dat God ons kan en wil gebruik in sy koninkryk. As ons eers in die geheim begin samesweringe met God hou oor hoe ons ander kan seën, maak dit dat ons met oop hande en harte begin lewe. Dit maak dat ons nie meer vir die goedkeuring van die wêreld leef nie, maar vir 'n skare van een, God. Vir baie kan die idee dat God ons motiewe en elke ding van ons in die geheim, wat ons in die geheim doen, sien, intimiderend wees. Maar God kyk met baie meer genade na ons as die skare van ander waarvoor ons dikwels leef. God se intensie met ons is goed.
En wanneer ons sy intensie verstaan vir hoe en hoekom ons geroep word om te gee, verander dit ons uitkyk op dit wat ons het. Ons hulpbronne staan nie in diens van 'n beeld wat ons vir onsself opbou nie. Ons hulpbronne staan in diens om die lig van God vir die wêreld te weerkaats. Ek wil jou uitnooi om 'n bietjie na jou eie hart vandag te kyk en om bietjie selfondersoek in te stel en jouself af te vra, vir wie doen ek wat ek doen? En hoe sal dit anders wees as jy vandag leef vir 'n skare van een? Kom ons bid saam. Here, so baie keer leef ons vir die goedkeuring van ander, maar in hierdie oomblik wil ons ons hulpbronne en wie ons is en hoe ons leef voor U neerlê en sê ons wil net vir U leef. Net vir U goedkeuring. Dankie Here dat ons in die geheim saam met U kan uitkyk vir geleenthede om met wat ons het ander te seën. Amen.